Goeienaand, ons staan hier by meneer Bevin Fortuin. Bevin, jy het self vir die Arende gespeel, vir hulle kaptein gewees, jy was hulle afrigter, jy was ook Springbok. Jy het nou die wedstryd hier kom by van die OP Olifante teen die Arende, hoe voel jy? Sal jy nie graag daar wou gewees het nie? Ja, almal sou graag daar wou gewees het, Eugene. Is dit weer lekker om rugby te kyk in ons stadions. Lekker om terug te wees en ons plaaslike span SWD Arende te kom support. Lekker om weer mense in die stadions te het. Ek dink, as jy weet, mense het in die stadions, die ouwe het in die stadions gespeel, maar is lekker om weer terug te wees. Lekker om te sien, die mense is terug en die atmosfeer is lekker. So, en ons hoop die mense kom uit om ons span te support. Dink jy, skare speel een rol by so'n wedstrijd? Baie. Dit is nou tuiskare. Ja, ek dink, jy speel een baie goeie rol. Ek dink, as het amper soos dat doodse stilte is, die rugby alleen in die stadion speel, mense lig jou altijd op en is lekker om mense te hoor. Nie dat jy altijd focus op mense in die stadion, maar dis lekker om daar geraas te hoor en mense wat jou antje. So ja, dis lekker om te sien dat die spanne weer voor mense kan speel en so ook die ander spanne en ja, ons mense moet uitkom in George om ons plaaslike span te kom ons voor. Net in slot, dit is baie belangrik om die eerste wedstrijd te wen, hè? Baie belangrik in hierdie competitie, ons weet, hierdie jaar is het promosie. Die ouwe het boeinde gaan Karriebeker in die Premier League Division in vir 2 jaar, so dis baie belangrik dat die SWD Arende baie goeie afskop het in hierdie eerste liga beker vanavond.